Drie puntladings Q1, Q2 en Q3 is vas in 'n reguit lyn. Q1 is R meter van Q2 af, terwyl Q3 2R meter van Q2 af is. Die grootte van die lading op Q2 is Q. Die netto elektrostatiese krag op lading Q1 is 0. Wat is die grootte van lading Q3 in terme van Q? Die korrekte antwoord is D, 9Q. Q1 beleef twee elektrostatiese kragte wat daarop inwerk. Daar is afstoting en daar's aantrekking en die netto elektrostatiese krag is gelyk aan 0. So die een krag wat daarop inwerk is die elektrostatiese krag wat Q2 uitoefen op Q1. En dit gaan gelyk wees aan die elektrostatiese krag wat Q3 uitoefen op Q1. Dit gaan gelyk wees in grootte, maar dit gaan teenoorgesteld wees in rigting. So ons kan sê F21 is gelyk aan negatief F31. Nou, wat is F21? Dit is K Q2 maal met Q1 en ons deel dit deur die afstand tussen Q1 en Q2 en dit is R wat ons kwadreer en dit is gelyk aan negatief K Q3 maal met Q1 gedeel deur wat is die afstand tussen Q1 en Q3? 1R plus 2R gee vir ons 3R en dit moet ons kwadreer. Nou, K en K kanselleer uit. Q1 en Q1 kanselleer uit. Met ander woorde, Q2 gaan ons vervang met Q, so Q op R kwadraat is gelyk aan negatief Q3 gedeel deur 3 kwadraat is 9 en R kwadraat. Nou kan ons 'n R kwadraat en 'n R kwadraat uitkanselleer beide kante en dan maal ons met 'n negatief 9 aan beide kante. So dan sien ons dat Q3 is gelyk aan negatief 9Q. En dit maak sin. As die lading op Q2 positief Q is, dan is dit op Q3 negatief 9Q. En as dit op Q2 negatief is, dan gaan dit op Q3 positief wees. Maar hierdie vraag fokus net op die grootte, nie op positief of negatief nie. So die antwoord is 9Q. En dit stem ooreen met opsie D, 9Q.